Als jy julle Bybel saam met my wil oopmaak, ons gaan lees uit Paulus se brief aan die Tessalonisense, die gelowiges daar in Tessalonika. Die eerste brief, hoofstuk 5, 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 1. Efesiërs, Filippense, Kolossense, 1 en 2 Tessalonisense. Help het jou. Ek kon daar nou maar net die liedjie wat die kinders sing. Tessalonisense, 1 Tessalonisense 5 vanaf vers 1. Voordat ons dit saam lees, kom ons vra Vader om die skrif ons oop te maak, sodat ons dit sal gehoor en gehoorsaam en bemoedig word. Heilige Verbondsheere, selfs wanneer ons vasval in ons sonde, nooi U Gees ons om te onthou dat U ons gekies het om U kinders te wees. Kom maak asseblief ons oë oop vir die gawes en die vermoëns wat U ter wille van die hele skepping in ons uitgestooi het, ter wille van U eer. En gee dat ons in alles betroubaar sal wees. En ons self in oorvloed sal gee vir die uitbou van U ryk. Dankie dat U ons daarvoor kom toerus en kom bemoedig ook deur die skrif. En ons kom bid nou, Here, dat U met ons sal praat. Terwyl ons so sit, kom ons sing dit ook biddende. Spreek, Heer, spreek, Heer. Want U diener luister, net U woord Heer, breng weer lig en duister. Spreek Heer, spreek Heer, want U ken luister, net U woord Heer, breng weer lig en duister. Amen. 1 Tessalonisense 5 vers 1. Oor die tyd en omstandighede wanneer hierdie dinge sal gebeur, is het nie nodig om aan julle te skryf in die broers. Julle weet self maar al te goed, dat die dag van die Here onverwags kom, soos het dief in die nacht. Wanneer die mense sê, alles is rustig en veilig, soos aan die dag van Noag, nee, sal die ondergang hulle skielik oorval, soos geboortepyne, een swanger vrou, en niemand sal ontkom nie. Maar broers, julle leef nie in die duisternis nie, die dag sal julle nie soos het dief oorval nie. Julle is toch allemaal mense van die lig, mense van die dag. Ons is nie van die nacht of die duisternis nie. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie, maar laat ons wakker bly en nuchter wees. Die wat slaap is van die nacht, en die wat hulle dronk drink is van die nacht. Maar ons wat van die dag is, moet nuchter wees. Ons moet geloof en liefde as borsana stra, en die hoop op verlossing as helm. Kom, ek lees dit net weer. Ons moet geloof en liefde as borsana stra, en die hoop op verlossing as helm. God het ons toch nie bestem om gestraf te word nie, maar om deur ons Here Jesus Christus verlos te word. Hy het ter wille van ons gesterwe, sodat ons, of ons by sy koms nog lewe, of reeds dood is, saam met hom kan lewe. Praat mekaar moed in, en versterk mekaar dan met die woorde, soos julle trouwens reeds doen. Tot sover. Dit was sonige aand 30 Oktober 1938, so tussen 8 uur en 9 uur die aand. Miljoene Amerikaners het geluister, was ingeskakel op CBS Netwerk Radio. En skielik het die aankondiger die muziek op die program onderbreek met 'n baie dringende aankondiging. Dames en heren, ons onderbreek die program om aan julle 'n baie spesiale nuusbulletin van die Interkontinentale Radio Nuusbureau te bring. En toe vir die volgende uur word luisteraars ontstel die hysteriese stemme wat een na die ander vertel van 'n inval van monsters uit Mars. Die eerste landings was op 'n New Jersey plaas, waarna giftige gasse op New York stad vrygelaat is.
En toe die angstige stem van die radio aankondiger sê, verwag intense verkeersopeenhopings vir my brug na Long Island toe, want dit is gepak met motors wat nie kan beweeg nie. Al die communicatie met die Jersey kus is gesluit, die weermag, lugmag, alles is vernietig. Dames en heren, dit mag dalk ons laaste uitsending wees. Eerst baie laat het die mense uitgevind dat hulle net na die briljante vermakelijkheidsgenie Orson Welles se radiodrama van H.G. Wells se War of the Worlds geluister het. Dalk het van julle die boek gelees of die fliek gesien, hè. Na beraming het nie minder nie as 1 miljoen van die 6 miljoen mense wat die uitsending gehoor het, ernstige vlakke van stress en nood ervaar. Duisende het vir daardie uur in absolute paniek beleef. Nou, achterna die ouens het bietjie ontleed gesê, die paniek was verstaanbaar, want die toekomst was onzeker. Die wereld het so pas ekonomische depressie beleef, oorleef, en die onweerswolke van een dreigende wereldoorlog uit Europa met die opkomst van Hitler het in die lichaam. En ten spuite van Chamberlain, die destijds eerste minister van Engelandse ondertekening van een vredesooreenkomst met Hitler op die 30ste September 1938, net een maand tevore, het niemand die vrede vertrou nie. Dat was angstigheid. Die onzekerheid oor die toekomst wat mense angstig gemaakt het, het hulle nog meer vatbaar gemaakt vir geruchte van bedreiging. Nou, ons weet ook nie vandag wat die toekomst gaan inhou nie. Ons sien wat in ons eie land gebeur, ons sien wat in ons buurstate gebeur, ontstellende dinge. En dan wil ek sê, seker daarom dat mense so vatbaar is, so maklik val vir voorspellings oor die einde, soos nou onlangs weer met die 23 September voorspellings van die einde wereldeinde. Dit maak het echter nog meer verwarrend as mense boone op die Bybel insleep en verdraai, om onzekerhede en angst by mense te skep. En so ook nie asof ons uit ons foute leer nie, want dit was nou nie die eerste keer wat sulke goed gebeur nie. Hierdie voorspelling ding is nie een nuukie nie. Ek herinner julle gewoon een paar voorbeelde. William Miller het voorspel op grond van sy interpretatie van Bybelse gegevens, dat Jesus op 21 Maart 1844 sou terugkeer. Die dag het aangebreek, sy volgelinge daar in een veld in New York staat gestaan en wacht, en die dag het voorbij gegaan. Eko Wiesland het weer 88 redes gegee, waarom die wegraping tussen 11 en 13 September 1988 sou plaasvind. En toe dit nou blyk dat hy verkeerd is, toe sit hy sy focus op 1989. Ek hoef niks verder te sê nie. Een klomp Koreaanse christen het weer hulle self reggemaak vir Oktober 1992. Skuld gemaakt en geleef asof dit die laaste daar is van die aarde. Ach, en wie sal nie onthou? 21 December 2012. Nee, dit was mos nou daar waar die sogenaamde Mayan kalender geëindig het. En mense gesê, daar is als een fliek daar gemaakt, nee, 2012. Dit is wanneer die einde van die wereld gaan aanbreek. Mense in Redpuntroom, vir al die by die draai van die millennium ook, en nou is ons al in November 2017. En ek hoor amper vir Paulus sê, as ons, as Jesus volgelinge, maar net wou luister na die een wat ons volg, en vir wie Paulus ook hier aanhaal, dan sou ons nie so saam met al die ander op hol gejaag word, deur allerlei voorspellings gebou op skeefgetrekte Bybelse interpretaties nie. Hy die Heere Jesus Christus het dan self gesê, nie eens die Seun weet, wanneer die uur en die dag van sy komst is nie. En die groot probleem met al die datums en voorspellings is, is nie net dat het die Christendom dwaas laat lyk nie, maar het leid tot gedrag wat in baie gevalle onbybels is, onchristelik is. In herinnering aan Jesus' wederkomst in die Bybel word nooit gegee om Godse kinders bang te praat nie. Gaan kyk maar weer. Herinnering aan Jesus' wederkomst word nooit gegee om Godse kinders bang te praat nie, maar eerder om hulle te bemoedig, om hulle hoop te vernuwe, om hulle te energieer, om met vreugde te dien in sy koninkryk. En dit is ook wat Paulus hier in 1 Thessalonicense 5 wil doen.
Paulus wil sê, Christen is ons anders man, anders omdat ons anders gemaakt is door Jesus' vernieuwende verlossing, maar ook anders omdat ons vir Jesus ken. Ons ken sy mag, ons ken sy hart, ons ken sy liefde vir ons, ons uitkyk, ons verwachting is anders. En daarom is herinnering aan Jesus' weerkomst eerder een aanmoediging om anders te bly leef, om soos mense van die licht te leef, sê Paulus. Want juist dit wys dat ons gereed is vir sy komst. Maar Paulus trek die gordyn so effentjies terug om die gelowiges van Thessalonica en ach kom ons sê oral oor destyds en vandag te verseker dat Jesus regtig in beheer is. Hy werk met 'n plan. Ons weet nie altyd precies wat dit is nie, maar dit moet ons troos. Hy is in beheer. Nie eerder as om datums en voorspellings te waag, herinner Paulus die gelowiges aan wie hulle is. Aan wie hulle behoort. So dat hulle nie ontstel word deur die onsekerhede van hulle dag nie. Interessant ook dat Paulus vir Jesus self hier aanhaal. Nee, jy kan gerust gaan kyk Matteus 24 vers 43 of Lukas 12 vers 39. Waarmee Paulus eintlik wil sê, as jy nou na iemand moet luister, dan is dit die Here Jesus self. En hy het dan self gesê, moenie voorspellings probeer waag nie. Sy koms sal so onverwags wees, soos die dief van die nag. Hou op om jouself te bekommer oor 'n wonderlike ding, wat iewers in die toekomst vir julle gaan aanbreek. Die sekerheid van die wederkoms, maak dat jy nou hier en nou, voluit leef, met vreugde. Die sekerheid van Jesus' wederkoms, want hy gaan beslis weerkom, maak dat ek en jy, met vreugde in die hier en nou leef. En by dit, sê Paulus mos daar in Romeine 8, daar is mos nou niks wat my en jou kan skei van sy liefde nie. Maak nie saak wat gebeur nie. Niks sal ons kan skei van sy liefde nie. Daarom is het belangrijk om eerder te focus op die taak op hande in die Here. Ja, om te leef as mense van die lig, is die beeld wat Paulus ook hier gebruik. Ek en jy werk vir Godse ligmaatskappy, en hier is die sprake van beerdkracht nie. Ons is 24/7 ingeprop by die groot kragbron Here Jesus. As die lig van Christus op en deur jou skyn, is jy in staat om sonder vrees te leef en om in die lig te loop. Die Message vertaling sê dit ook so mooi, ek wil dit gou vir julle lees. You are sons of light, daughters of day. We live under wide open skies and know where we stand. So let's not sleepwalk through life like those others. Let's keep our eyes open and be smart. People sleep at night and get drunk at night, but not us. Since we are creatures of day, let's act like it. Walk out into the daylight, sober, dressed up in faith, love, and the hope of salvation. Geloof, liefde en hoop. Paulus teken hier een skerp kontras tussen die gemeenskap van gelowiges en diegene daar buiten. Anders as diegene wat hulle op die oënskynlike voorspoed of teenspoed van die huidige omstandighede beroep, beklemtoon Paulus dat die volgelinge van Christus daar in Thessalonica nie in die duisternis is nie. Vers 4. En daarom dat die dag hulle nie soos 'n dief sal oorrompel nie. Die gelowiges is seuns van die lig, hoioi fotos, mooi nie, en seuns of kinders van die dag, hoioi hemeras, wat hier meer as een betekenis kan hê, namelijk dat gelowiges op grond van die aardse lewe en bediening van Jesus Christus, reeds met Jesus en sy dag geassosieer word, of dat hulle deur wat nog moet gebeur gedefinieer word, met ander woorde, hulle lewe, hulle optrede, hulle liefdesdade, reflekteer, wys, dat hulle Jesus verwag. Hulle optrede, hulle liefde na mekaar, wys dat hulle 'n toekoms het, dat hulle met hoop leef. En daarom sy oproep aan die gelowiges verder om nie te slaap nie, om wakker te wees. Dat die gelowiges nie soos ander moet wees nie, nie alleen wakker nie, maar ook nugter, sober. Dit was hy voorbereid vir Christus se onverwagte koms. En dan brei nou uit in die daar volgende vers oor wat het eindelijk behels om in die lig te lewe en nugter te lewe. Hy verduidelik die leefwyse deur te verwys na
Hy doen het gereeld in die Nuwe Testament, kom een mens hierdie drietal deugde by mekaar, kry mens by mekaar, mos nee, van geloof en liefde en hoop. Ek het nou net weer gister by troue gelees, 1 Korintiërs 13, nee, geloof, hoop, liefde, verlede week ook gelees. Te sê, dit is wat hierdie lewenswyse kenmerk van voorbereid wees en gereed wees vir Jesus se wederkoms. En dit is nogal interessant dat Paulus hierdie voorbereidheid, hierdie paraatheid, sy terme ontleen aan militêre toerusting. Interessant nie, wat mense daagliks waargeneem het, as die Romeinse soldaten nou so by hulle verby gemasseer het, dan het hulle dit gesien. So, hulle het verstaan wat Paulus sê, 'n soldaat is gereed, 'n soldaat is wakker, nugter, nê. En dan sy praat hy van die borswapen van geloof en liefde, en die helm as hoop op verlossing. Nou Paulus, hy was 'n baie slim ou, hy het eindelijk hier 'n paar kontekste in gedagte gehad, want hy dink ook aan iets wat die profeet Jesaja al lank al in, daar in hoofstuk 59 kan jy gaan lees, wat die profeet Jesaja al oor God gesê het. Want daar word van God gesê, dat hy self geregtigheid as 'n borsplaat en die helm van verlossing aantrek. En waarmee Paulus eindelijk wil sê, gelowig is soos ek en jy, mense van die lig, wanneer ons hierdie klere aantrek, hierdie bors, harnas van geloof en liefde, en die helm van verlossing, dan trek ons dieselfde klere aan as wat God aan het. Dan identificeer ons onsself as kinders van God, as mense van die lig. Maar ook aan die ander kant, slim Paulus, jy het die drie deugde aan een deel van die typiese Romeinse wapenrusting van die dag te koppel, kan Paulus ook iets sê met die metafoor van klere aantrek. Om daarmee eindelijk te sê dat geloof, hoop en liefde, dit gaan eindelijk oor een levensstijl van, ek moet dit elke dag aantrek. Ek trek ons elke dag nieuwe en skoon kleren aan. En ek moet elke dag hierdie kleren aantrek van geloof en hoop en liefde. Hierdie kleren, hierdie gedrag en optrede, bied genoeg samenbeskerming vir die gelowiges in die stryd wat voorlê, en dit tot en met die dag wat Jesus weerkom. Mense van die lig is aangetrek met die borshanas van geloof en liefde en die helm van verlossing, van hoop op verlossing. Daar is geen beter manier om gereed te wees as met liefde, geloof en hoop nie. As mense volgende keer by jou verbykom met al die dinge van Jesus kom weer, kyk net al die dinge wat gebeur, en sê, ja, ek weet, Jesus kan enige tyd kom. Hoe maak jy gereed? Ek wil gereed wees deur die borshanas van geloof en liefde aan te trek, en hoop op verlossing op my kop te sit. En ek wil gou net sê wat dit beteken. Die borshanas van liefde, dominee Willem het so mooi vir ons verlede week gehelp, onthou julle, Jesus het nie sy liefdesgebod vir ons gegee as 'n voorstel nie. Dis 'n opdrag, wat ek en jy moet nakom nie. Dis die belangrikste naast die eerste gebod, jy moet die Here jou God lief hê met alles nie. Net so moet jy jou naaste, die ouens hier langs jou, die ouens wat jou padkruis lief hê. As jy nie lief het nie, skyn jou liggie maar flou, of is dit afgeskakel. Dit was George Burns wat herinner het, when you stop giving and offering, when you stop loving, nee, when you stop giving and offering something to the rest of the world, it's time, is net so goed, soos, to turn out the lights. Want dan het dit vir die wereld donker geword. As jy ophou daarmee om jou licht te skyn, dan het dit werkelijk vir die wereld donker geword. Aan die ander kant, hoe meer liefde ons gee en demonstreer, hoe helderder word die licht in die wereld. Dit is die een manier ons gereed maak. Die borshanas van liefde. Die borshanas van geloof. Ons verhouding met God. Ons toewijding aan God. Dit word vertel met die troonbestuiging van keizer Constantius. Toe kom hy achter, daar is een hele klomp christene aan sy hofhouding, en hy vaardig toe net daar wet uit, en hy sê, julle moet kies, alle christene word beveel om hulle christenskap prys te gee, of hulle poste te verloor aan my hofhouding. Nou onmiddellik het hulle hele klomp christene het dadelijk hulle poste bedank, omdat hulle nie bereid was om vir Christus in die steek te laat nie. Een klompie het echter uit vrees vir hulle lewe, hulle christenskap gelos. Toe die keizer nou oortuig was, dat allemaal wat hy nou daar het, aan sy hofhouding, dat hulle die loyalis is, toe dank hulle allemaal af,
En toe neem hy weer die ouens wat hulle poste bedank het in diens. Dit is nou interessant, nee. Hy dank toe allemaal af wat geblei het, en hy neem toe allemaal weer in diens wat hulle poste bedank het, want sê hy, hulle wat uit vrees nie aan Christus die koning oor alle konings getrou kan bly nie, sal verseker ook nie aan my aardse koning kan getrou wees nie. Dit is nou nogal interessant. Nee. Hoop as Willem, soos een soldaat toegerus en op en wakker is om 'n aanval teë te staan, so kan ek en jy vrees en angst en moedeloosheid teenstaan, omdat ons seker is dat ons toekoms in Godse hand is. Dis die een ding wat my en jou onderskei van die ouens daar buite. Die atheïstiese filosoof Camus het gesê, hy kan baie dinge met die Christendom identificeer. Mooi, mooi, ja, ek hou van wat julle sê. Maar hierdie ding kan ek nie met julle deel nie. Julle hoop. Dit is wat ons onderskei. Ons het hoop, want ons is seker, ons toekoms is in Godse hande. En ons leef daai hoop in die wêreld. Ons steek dit aan. Hoop dat jy hierdie waarheid besef wat Henry David by geleentheid gesê het, hy sê, heaven is under our feet as well as over our heads. Ons is omring daarmee, want ons ken vir God. Ons behoort aan hom, ons is deel van sy familie. Hierdie hoop laat jou aanhou as jy wil ophou. Kom ek sluit hier net weer te bevestig waarom Paulus die gelowiges herinner aan Christus se weerkoms. Die doel is om hulle te bemoedig. Nee, hy sê dit daar in die laaste vers. Ek sê dit om julle te bemoedig. Julle moet inteendeel, julle moet mekaar bemoedig daarmee. Nie soos by sommige ander om vrees en angstigheid in te boesem nie, om gelowiges eerder te energeer vir hulle vreugdevolle arbeid in die koninkryk. En juist daarom bemoedig hy hulle ook deur as voldonge feite skryf vers 9, want God het ons nie vir die oordeel bestem nie. Inteendeel, deur ons Here Jesus Christus wat vir ons gesterf het, het God vir my en jou gelowige bestem tot die verkryging van verlossing. Verlossing in die volste sin van die woord. Verlossing van oordeel in die eindtyd. Gee, wonderlik, ons gaan nie vir oordeel word nie. Ons het in die reformatie uitdenkinge vir mekaar gesê, die prys is betaal. Jesus het die straf op hom geneem. Al verdien ek dit alles. God het dit op hom geneem. Daarom beteken die verlossing in die eindtyd, is ek vry van daardie oordeel. Wonderlik. Maar dit beteken ook nou reeds vir my so baie. Verlossing wat reeds in Jesus' dood bewerkstellig is, en nou reeds vir my geld. Ek weet, ek kan 'n nuwe mens wees, wat met hoop en vrede en vreugde lewe. En hierdie verlossing, of hierdie gebruik van die woord verlossing, staan in groot contrast met die, Paulus vat eindelijk die Romeine aan van sy tyd. Want jy sien die Romeine, hulle was een bietjie arrogant, hulle was baie slim en sterk en oulik, maar hulle was by dit alles lekker arrogant. En toe het hulle ons in daai tyd gesê, die Romeinse Ryk is verantwoordelik vir die Pax Romana, die vrede van Rome. Kyk, ons het dit recht gekry om wereldvrede te bewerkstellig. Min ouens wat dit kan sê, nee, wereldvrede, Pax Romana. En hulle sê, ons het dit gedoen deur ons te doen. Dit het deur ons te doen tot stand gekom. En hulle het dit uitbesyn op hulle munte en hulle standbeelde en op hulle alle geboue. Maar Paulus sê, kom ons dink 'n bietjie groter. My en jou verstaan van verlossing sluit goed in soos al die seëninge van die evangelie in terme van die teenswoordige en toekomstige lewe saam met Jesus Christus. Die Heilige Gees wat in my en jou woon. Die feit dat ons verlos is van ons sonde en die straf, nee, dat ons aangeneem is tot kinders, dat God die Vader na my en jou kyk en sê, my kind, nee, die behoud van die eindoordeel, die hoop op die ewige heerlikheid, die wonderlike erfenis, sê 1 Petrus, nee, onbesmet, onverwelklike erfenis, wat God vir my en jou in bewaring hou. Dit doen iets aan ons. Dit maak dat ons anders leef, en anders praat in die geselskap. Die dichter Sam Walter Foss het op 'n warm dag onder 'n boom gaan sit. En toe sien hy 'n bootjie waarop daar staan, daar's 'n stroom lekker koue water binne die heining. Kom drink gerus daarvan. Nou ja, hy
vat toe die uitnodiging en hy stap in. En toe hy nou ingaan en drink, toe sien hy nog een kennisgeving wat sê, moeg, sit gerus. En terwijl hy sit, toe sien hy nog een kennisgeving. En op die kennisgeving, by die kennisgeving staan daar een mandjie vol appels, met die kennisgeving wat sê, as jy van appels hou, help jouself gerus. En ek kort tydjie daarna, toe kom daar 'n oom verby, en Sam vra hom uit oor al die kennisgewings, die wonderlike uitnodigings, en die oom verduidelik met 'n glimlag. Ag, jy sien, ek en my vrou het gedink, ons het al die goed om Moos stappers se pad meer ligter te maak, en daarom die uitnodiging en die aanbod. Sam Walter Vos het die oom hartlik bedank, en toe sy daar weg verfris verder gestap, en toe kort hierna toe skryf hy 'n gedig, waarin die volgende woorde voorkom, hy sê, let me live in a house by the side of the road, and be a friend to man. Laat my huis oprig langs die pad van baie mense wat moeg is, lewensmoeg is, bang is, angstig, en laat my vriend wees vir hulle. Want dit is, wil Paulus sê, hoe Jesus volgelinge as mense van die lig lewe en wag op Jesus se weerkoms, met oop hande en warm harte. Hulle hou hulle self nie op met bangmaak praatjies nie, en WhatsApps nie. Kan jy ook so baie WhatsApps? Dit is soms sleg nie. Want Jesus liefde maak niemand bang nie. Ware liefde, sê in Johannes, verdryf vrees, en dien ander tot Godse eer. Amen. Liefdevolle God van oneindige hoop en genade. Die heerlike beloftes van die woord laat die hoop telkens onblusbaar in my hart ontvlam. Ek neem my toevlug tot U en daarom kan ek bly hoop. Al is die lewensstorm hoe woedend, woes. U is en bly my lewensanker. Heer Jesus, U lewe en leiding en dood en opstanding verseker my van hoop op die ewige lewe saam met U in heerlikheid in die huis van ons Vader. Heilige Gees van God, U vertroosting gee my hoop in die donkerste ure en bewaar my van wanhoop. Drie-enige God, deur U genade het ek vaste hoop op 'n ewige erfenis wat U veilig vir my bewaar. Wonder van genade. U hou my ook in hierdie lewe veilig in U almagtige hande. U het my onder U bescherming geneem. Genade onbeskryflik groot. U is my hoop in lewe en in sterwe. U seën het ook vir my onverdienstelik gesterf, sodat ek geen onsekerheid oor my erfenis het nie. Ek dank U, Heilige Here Jesus, dat U liefde my hoop en sekerheid omskep, en my waarborg is teen wanhoop. Vader, Seun en Heilige Gees, kom hou asseblief hierdie vlam van hoop in my hart brandende. Ek bid dit in U naam, U my ewige hoop, Jesus die lewende Christus. Vader, en vanuit daardie hoop kom bid ons ook vir ons wêreld wat so stikkend is, wat soveel hoop nodig het, wat nodig het dat ons huise sal oprig langs die pad met uitnodigings om te kom rus by die hoopgewer. Maak ons agente van hoop, Here. Laat ons hoop saai. Afaan, ons kom bid ook vir die wêreld waar baie van ons geliefdes ook optree, en vandag is juist die dag waar ons vir hulle voor U wil stel, wat dien in die beskermingsdienste. Ons polisiemanne, Here, en vroue. Ag, ek dink sommer net gestaan aan iemand met wie ek gesels, 'n polisievrou. Hulle verwag 'n baie, baie druk Desember seisoen. Spanninge, Here. Hulle sien dood. Hulle sien lelike goed, Here. Kom bewaar hulle gees, kom bewaar hulle gesinne en hulle huwelike asseblief, Here. Ons kom bid vir ons manne in die weermag, wat ons land veilig moet hou. Kom geef hulle ook nuwe moed en nuwe krag. En Here, hulle wat daar in die ambulance ronddry, in tye wat ons veilig rus in die nagte, of skielik dinge moet los om te help, wil U ook vir hulle toevou en beskerm, Here. Ons lees dat dan nou in die week, ag Here, ons kan dit nie glo nie, sommer 'n ambulans aangeval is, en iemand as gevolg daarvan dood is.
Ag Vader, kom gryp U in ons, waar ons stik in een land. Kom maak asseblief heel tot die eer van U naam, maar gebruik ons ook, Here. En help ons asseblief om recht te praat, Here. Om met geloof en die helm van hoop op verlossing op ons koppe mee te praat. En die behoorsaanis van liefde. Ja, dat ons dit sal anhe. Wanneer ons dink oor die plek waar U ons laat woon. Ons kom gee onsself in die hande, Here. So wy ons aan U toe. In Jesus' naam. Amen.